'n Baie baie groot dankie aan Katrientjie wat hierdie pragtige gebed ander kant die oogies draad met ons gedeel het. Dankie dat jy jou goddelike gawe om met woorde prentjies te teken en ook om ons woorde wat in die hart lê met jou raakvat sê te kan sê. Ons waardeer dit opreg en bid ook die Here se seën af oor jou en jou gesin. Ander kant die oogies draad. Die dood het die afgelope tyd so kort aan baie deure kom klop, Here. Onverwags, skielik. Party kon kans kry om vir oulaas te groet, wanhopig vas te klou aan 'n stukkie lewe. Vir ander het die lewe net skielik gestop. Ek wonder so baie oor die dood, Here. Christian glo met sy 5-jarige lyfie dat Jesus besig is om ons huisie te bou en ons elkeen kom haal wanneer ons kamer reg is. Hy glo ons huisie is amper klaar. Daarom het die Here vir ou Bastian kom haal om so lank die huisie op te kan pas. Hy kan nie wag om by u te wees nie. Hy wil vir u dankie sê dat u lief is vir kindertjies. Ek moet elke aand vir hom daardie verhaal lees. Hy wil die leeu sien wat saam met die lammetjie lê. Hy wil hom so graag vryf. Hy is so opgewonde oor die dood. En u verstaan dit, Here. Dalk is ons besig om die lewe verkeerd te verstaan, Here. Ons vergeet dat ons net hier kamp vir 'n rukkie. Ons vergeet dat U vir ons elkeen 'n blyplekkie in die lewe se sand getrek het. Ons vergeet dat U ons tentjie opgeslaan het. Daardie oomblik toe ons oë die eerste keer die lewe raak gesien het. Ons vergeet dat ons nie vir altyd en altyd in hierdie tentjie gaan uitkamp nie. Ons vergeet dat U besig is om ons plekkie te bou daar by U. Ons nuwe huisie, ons nuwe blyplek. Ons leef so hard in ons kampplekkie dat ons vergeet dat U op 'n dag ons tentjie gaan opvou en saam met ons huis toe gaan stap. En hier waar ons kamp, Here, raak dit so dikwels vuil en stowwerig en seer. Die lewe waai sy stukkend so baie dae in ons tentjies in. En dan gaan lê dit diep in ons harte. Daar waar net U kan kyk. Mens trap so dikwels oor die streepie wat U in ons sand getrek het. Die streepie wat sê waar ons vir ons stukkie tyd hier op aarde mag kamp. En partykeer, terwyl hulle so deur ons kampplekkie stap, verniel hulle ons harte, Here. Hier waar ons bly, Here, is die lewe so baie keer verkeerd en deurmekaar. Hier in die lewe se kampterrein, hier waar ons bly, skop die lewe stof in ons oë en dan huil ons harte. Hier waar ons bly, Here, verlang ons na die tentjies wat reeds opgevou en gebêre is en die kampplekkies wat skielik so leeg is. Wanneer die lewe sy stof deur ons waai, Here, raak ons bang. En dan bou ons hoë betonmure om ons kampplekkies. Ons hou ons harte eenkant sodat die lewe se stukkend nie daar kan gaan vassit nie. Ons raak alleen agter ons hart se mure, Here. Ja, ons sê en loop die regte woorde op die regte tyd. Ons glimlag wanneer die lewe wil hê ons moet lag. Maar so baie keer wil daardie lag net nie in ons oë gaan lê nie. Dit raak so baie keer alleen agter die muur wat ons om ons kampplekkies bou, Here. En daar agter die muur Sukkel ons om U raak te sien. Daar agter die muur voel dit so baie keer asof U die hekkie agter U toegemaak het en ander kant toe gestap het. Dankie. Dankie dat U nooit wegstap nie. Dankie dat U saam met ons in ons kampplekkies leef. Dankie dat U ons help om ons tentjies uit te vee wanneer die lewe sy stof daarin gewaai het. Dankie dat U die ketel kook wanneer ons moeg raak en stil by ons sit wanneer ons nie meer weet watter kant toe nie. Dankie dat U nie weggaan nie. Dankie dat U ons sag herinner om die muur af te breek sodat ons weer verder kan sien en beter kan kyk. Dankie dat U oogiesdraad bring vir ons kampplekkie hier op aarde. Oogiesdraad waardeur ons kan kyk na eendag, se eendag, na die groot begin wat daar vir ons wag. Help my om nie teen my kampplekkie vas te kyk nie, Here. Help my om deur die lewe se oogiesdraad te kyk en die lewe raak te sien. Die lewe wat ons tentjies met soveel liefde versorg en later stil opvou en wegpak, sodat ons vir altyd kan leef. Dankie dat U verstaan as ons harte huil oor 'n leë kampplekkie. Dankie dat U ons sag teen U vashou en stil vir ons sê dat U ons nooit sal los nie. Dankie dat U nooit wegraak nie, Here. Dankie dat ons deur U oogiesdraad kan kyk en opgewonde kan uitsien na eendag daar by U. Die eendag wat vir altyd gaan aanhou. Die eendag waar daar nie stof in ons oë gaan lê nie. Die eendag waar ons harte van bly wees gaan lag. Regtig lag, Here. Dankie dat ons nie meer bang hoef te wees vir die dood nie. Want die dood is maar net 'n tentjie wat opgevou word sodat ons vir altyd by U kan wees. Vir altyd en altyd se altyd. Amen.